Goeiemôre vriende. Baie welkom by ons erediens vanoggend. Dit is my gebed dat dit vir jou 'n ontmoeting sal wees met die lewende God. Dit is baie lekker om terug te kyk op 'n week soos hierdie wat die meeste van ons watermeters so 1 of 2 keer kon leegmaak. Sal jy net daar waar jy is vir 'n oomblik net jou oë saam met my sluit en dan doen ons 'n gebed en ons sê vir die Here dankie vir hierdie reën wat hy vir ons gegee het. Kom ons sit net so en dan bid ons. Here, ons kom na U toe en ons kom sê uit ons harte uit vir U dankie vir die afgelope week se lekker reën. Dankie dat dit so sag en deurdringend geval het, dat dit diep ingetrek het en dat dit die dorsgrond kon voed. Ons harte is dankbaar teenoor U. Dankie dat U op hierdie manier vir ons sorg. Ons is so bewus van ons afhanklikheid van U. Daarom kyk ons steeds met verwagting op na die hemel vir nog reën. Ons sê sommer al klaar dankie Here dat U dit vir ons sal gee. Ons is U kinders. U het verantwoordelikheid vir ons geneem en U wys vir ons hoe U oor ons voel toe Jesus ons skuld aan die kruis betaal. Dankie dat U nie net sorg vir dit wat ons geestelik nodig het nie, maar ook fisies en materieel. Daarvoor kom loof ons U in Jesus naam. Amen. Nou dit is wat die reën aan betref 'n baie goeie week. Maar in ander opsigte was dit dalk 'n interessante week, dalk selfs vir party 'n baie moeilike week. Ek dink sommer aan 'n paar goed wat in hierdie week gebeur het. Jacob Zuma wat in hegtenis geneem het. En hoe angstige mense het op 'n stadium dopgehou het in die hoop dat dit nie weer in 'n tweede Marikana sal ontaard nie. Ek dink aan die effek van vlak 4 inperkings op besighede en huishoudings se inkomste. En dan wag ons nog om te hoor wat ons president volgende gaan aankondig. Ek dink aan mense wat siek is met COVID. Sommiges wat by die huise moes isoleer en ander wat in hospitale behandeling ontvang. Baie van hulle veg selfs vir hulle lewens. Ek dink aan die effek daarvan op hulle self en ook op hulle geliefdes. In hierdie tyd waarin 'n mens juis mekaar wil vashou, moet 'n mens van mekaar af wegbly. Ek dink ook aan mense wat hulle geliefdes moes groet in hierdie tyd, wat nie kans gehad het om behoorlik afskeid te neem nie. En dan dink ek sommer net in 'n ligter noot aan dit wat ons op hierdie stadium almal aan ons lywe voel. Die koue wat in die lug is wat sê, die winter is hier. So ja, wat 'n week wat verby is. Nou die afgelope week se padkosboodskappe, het jy stil gestaan by hierdie gedagte dat die lewe soms soos een lang winter kan voel. Dat slegte goed met alle mense gebeur. En dat dit soms so moeilik kan gaan, dat 'n mens selfs by die punt kom waar jy voel om op te gee. Dat dit voel dat die winter in jou lewe net nie wil ophou nie. Dat die koue hier binne in jou gebeendere kom sit. Maar in die week gesels ek ook met iemand oor die winter en die ryp wat hulle op die plaas het. En die persoon vertel vir my dat hierdie koue juis goed is vir die vrugtebome. Blykbaar maak dit dat die bome goed uitrus, sodat hulle gereed is vir die lente en die somer wanneer dit aanbreek. Sy vertel hoe dat hierdie onverwagte warm dae, waaroor ons hier in die dorp gewoonlik bly is, eintlik nie goed is vir die bome nie, want dit verwar hulle. Maak dit hulle vinniger bloeisels maak en dan beteken hulle vir die komende seisoen in elk geval nie veel nie. So die afgelope week sit ek met hierdie 2 uiteenlopende stories in my. Hoe uitgerekte winters van die lewe in 'n mens se lyf en mens se siel kan kom sit en dinge vir mens uitsigloos kan laat lyk en voel, maar ook hoe lang koue winters goed kan wees, omdat dit kan maak dat 'n mens na binne keer, die voorraadopname doen en gereed maak vir 'n nuwe seisoen wat vir jou lewe aanbreek, sodat jy kan bloeisels en vrugte dra. En terwyl ek met hierdie gedagtes in my kop besig is, worstel ek met hierdie week se leesrooster teks, Efesiërs 1 vers 3 tot 14. Nou hierdie is 'n baie spesiale teksgedeelte. Buiten vir Jesus se geslagsregister in Lukas 3 vers 23 tot 38 is Efesiërs 1 vers 3 tot 14 in Grieks die langste enkele sin in die Bybel met 257 woorde. Nou kan ek jou vir 'n oomblik net so 'n bietjie verveel met agtergrond. 'n Man met die naam van Stanley Fish het 'n interessante boek geskryf met die titel How to Write a Sentence and How to Read One. Hy kyk dan nie net na hoe mense oor die algemeen skryf nie, maar wat dit is wat 'n sin regtig merkwaardig maak. Nou een soort sin waarna hy verwys is die sogenaamde ondergeskikte sin, waarin die skrywer 'n hele klomp kort sinne vat, dit hiërargies rangskik en dan voeg hy dit bymekaar. Nou so 'n lang sin kan baie lomp klink, maar as 'n mens dit reg doen, dan kan dit baie goed werk, want dit help die skrywer om een gedagte te vat, dit vanuit 'n klomp verskillende hoeke uit te bou en dan dieper betekenis daaraan te gee. Nou ek dink Fish moes op een of ander stadium deur Paulus geïnspireer gewees het met hierdie lang sin wat hy in Efesiërs 1 skryf. Nou die sin is spesiaal, nie net omdat dit 'n literêre verskynsel is nie.
Die spesiaal daarvan lê in die inhoud van hierdie sin. Dit begin met vers 3 wat die volgende sê. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. En in die volgende 11 verse gebruik Paulus 'n hele klomp byvoeglike naamwoorde om ons te help verstaan waarmee God ons alles kom seën in Christus. Met 'n paar verskillende hoeke verduidelik hy vir ons wat hierdie seën behels. Nou ek dink as jy's daarin wat die boodskap vir my en jou lê na 'n week soos hierdie. Nou ek wil hê jy moet asseblief mooi daarna luister, want dit het iets te sê vir mense wat voel dat hulle in 'n lang en 'n uitgerekte winter is. Dat hulle nou in 'n seisoen is wat hulle moet stadiger beweeg en voorraadopname neem, terugkeer na hulle wortels toe. Kom ons lees die teksgedeelte saam. Efesiërs 1 vers 3 tot 14. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy, nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredings vergewe kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy het kragtens sy besluit en voorneme die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak en dit deur Christus tot uitvoering gebring op die tyd wat hy daarvoor bepaal het. Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. Deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy hom dit voorgeneem. Hy het alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Daarom moet ons, die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Deur Christus het ook julle deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid wat aan julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing, gehoor en tot geloof gekom het. In Christus het die Heilige Gees, wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseël. Die Heilige Gees is die waarborg dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy almal wat aan hom behoort volkome sal verlos. Daarom moet ons sy grootheid prys. Tot sover ons skriflesing. Nou in hierdie gedeelte kom herinner Paulus ons daaraan dat ons seën daarin lê dat ons in die eerste plek kinders van die Vader is, van voor die skepping af vers 4 tot in die ewige toekoms vers 14. Hy sê in die tweede plek ons seën lê daarin dat God die Vader ons aangeneem het, dat hy ons voorberei het vir ons redding in vers 5. In die derde plek sê hy ons seën lê daarin dat die Seun vir ons sonde gesterf het en dat ons verlossing ontvang het deur sy bloed wat vir ons vrygekoop het vers 7. En in die vierde plek sê ons seën lê daarin dat die Gees wat in ons woon, die waarborg is dat daar vir ons 'n toekomstige verlossing is wat ons wildste drome sal oortref. Vers 13 tot 14. Meer as 6 keer kom beklemtoon hy in hierdie gedeelte dat ons seëninge in Christus aan ons behoort. En dit maak dat ons vir God lof wil bring vir die genade wat hy vir ons gegee het. Vers 6, vers 12 en vers 14. Al hierdie goed kom sê hy in een lang sin, dis 'n mondvol. Maar kom ons gooi vir 'n oomblik net so 'n bietjie 'n spreiligkol op een of twee van die dinge wat Paulus vir ons kom noem. Hoor net weer wat is dit wat God kom doen. Luister na die werkwoorde in die gedeelte in vers 4 tot 6. God het ons uitgekies, hy het ons voorbestem en hy het ons begenadig. En wat sê dit van God? Dit sê God het vir my en jou met die hand uitgesoek. Hy het ons sy kinders gemaak. Dit beteken ek en jy hoef nie sy arm te draai om vir ons lief te wees nie. Ons hoef nie hom te probeer beïndruk met dit wat ons doen nie. Ons kan maar net rustig sy geselskap opsoek en in gemeenskap met hom lewe. Dit is wat God doen. Hy kies ons uit. En dan kom Paulus in vers 4 en kom gooi hy 'n spreilig op wat ons reaksie behoort te wees op God se inisiatief. Hy sê, sien dat God ons uitgekies het, behoort ons heilig en onberispelik in liefde voor hom te leef. Met ander woorde, in reaksie op God se kies van my, moet ek vandag iets van God uitstraal, moet ek heilig wees, moet ek in alles wat ek doen, daarna streef om reg te doen, onberispelik wees, en moet ek bewus van God leef in alles wat ek doen. Moet ek leef asof ek voor hom leef. Dit is hoe prakties ons geestelike lewe moet wees.
Dit herinner 'n mens baie aan Micha 6, wat amper met dieselfde woorde kom sê, wat dit is wat God van ons vra. Hy wil hê dat ons reg moet laat geskied, dat ons liefde en trou sal bewys, en dat ons bedagsaam sal lewe voor ons God. So, as Christene wat leef in hierdie tyd met al sy woelinge en sy onsekerheid, wat dalk 'n rowwe week of dalk 'n rowwe tyd agter die rug het, en soms kan voel asof dinge nou regtig net te erg raak, wil God ons kom herinner wie ons is. Hy self, uit genade in Christus, het vir my en jou uitgekies om sy kinders te wees. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Dit is jou status. Jy is 'n kind van God. En as kind van God wat binne verhouding met Jesus lewe, ontvang jy al hierdie seëninge van die hemel. Jy ontvang kindskap, jy ontvang redding en verlossing, en jy ontvang die waarborg van 'n lewe hierna. Maar hierdie seëninge is nie net bedoel vir die lewe hierna nie. Dis bedoel om jou lewe hier en nou sin te gee. Kom ons sluit af. Dit is die boodskap van hierdie amper langste sin in die Bybel. Nou die vraag is nie wat die geleerde skrywer Stanley Fish, na wie ek in die begin verwys het, van hierdie sin dink nie. Die vraag is eerder, wat dink jy daarvan? Wat maak dit aan jou terwyl jy dalk nou in 'n winterseisoen in jou lewe is? Wanneer dinge rondom jou gebeur wat jou dalk laat snak na jou asem. Jy is in hierdie tyd wat asem en asemnood so 'n totaal nuwe betekenis vir ons kry. Paulus se woorde wil gelowiges soos ek en jy op 'n baie praktiese manier kom help om staande te bly terwyl die lewe sy loop neem. En terwyl versoekinge en beproewings soms dreig om ons te oorweldig met vrees en met angs. Dit is amper asof hy ons koppe wil vat en wil wegdraai van ons probleme af. Ons oë laat wegkyk van die dinge wat ons bekommer en ons net vir 'n oomblik kom herinner aan al die seëninge wat daar is in God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Hy wil ons binne in hierdie wintertyd wat ons na binne laat keer, wat maak dit ons voorraadopname neem, kom help om weer opgewonde te raak oor die feit dat God ons gekies het. Wanneer ons dit besef, dan kry selfs wintertye 'n nuwe betekenis. Dan is dit selfs goed vir ons om stadiger te beweeg en na binne te keer, weer na ons wortels toe terug te keer. Te hoor dat God sê, onthou dit, ek het jou gekies. Dan maak dit ons gereed om te blom wanneer die nuwe seisoen in ons lewens aanbreek. Ek hoop dit inspireer jou. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Vriende, God se seën vanoggend is Paulus se woorde in sy gebed aan die gemeente in Efese in hoofstuk 1. Ek bid dat die God van ons Here Jesus Christus deur sy Gees aan julle wysheid sal gee en hom so aan julle sal openbaar dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat julle geestesoë so sal verhelder dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Amen. Ons is onseker wat hierdie week vir ons inhou, dalk koue of op ander maniere winter in ons lewe, maar mag jy in hierdie week gaan leef as iemand wat weet dat hy 'n uitverkore kind van God is. 'n Mooi week vir jou.